Goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, het julle 'n wonderlike nagrus gehad, 'n geseënde nagrus gehad. My boetie en my sussa, ek hoop hierdie dag is vir jou 'n vrugbare dag. Maar kom ek en jy maak oogies toe. Here, baie baie dankie vir hierdie wonderlike dag, 'n dag vol vreugde, vol blydskap, vol van hoop, Here, want ons hoop is op U. Vader, seën ons deur hierdie dag. Seën hierdie woord, seën elke boetie en sussie wat saam met my luister, saam met my kyk. Seën elke boetie en sussie wat deelneem in U woord, Here, verdiep in U woord, Here. En dankie dat ons om 'n tafel kan sit en saam met mekaar kan leer uit U woord, Here. Bid dit in Koning Jesus. My boetie en my sussa, ag man, julle ken al die ou storie, die ou wêreld is omgekrap, nee. Dit klink soos 'n kleintjie se maag wat omgekrap is, nê. Nee. Want in daai maagpynne kry en daai maagkrampies, dan trek jy jou so in mekaar en dit is hoe die wêreld vandag is. Ons is lelik, lelik, lelik weer mekaar. Maar 1 Petrus 3 vers 8, kom ek en jy lees gou daarso. Hy sê, en eindelik, wees almal eensgesind, medelydend, vol broederliefde en ontferming, vriendelik. Nou my boetie en my sussa, as jy sê jy's 'n wedergebore kind van God, as jy sê jy's 'n volgelinge van Jesus, as jy sê jy's 'n koningsseun, 'n koningsdogter, 'n koningskind, wil ek vandag vir jou sê, ek en jy sal nooit enigiets aan hierdie onstuimigheid van hierdie maag van hierdie wêreld kan doen nie. Ek en jy kan niks doen nie. Maar weet jy wat? Ons kan begin om iets te probeer doen. En dit is om ons lig uit te straal na hierdie onstuimigheid wat binne die wêreld aangaan. Dan sê Petrus vir my en vir jou, hy sê, en eindelik, wees almal eensgesind. Hy sê, medelydend, vol broederliefde en ontferming, vriendelik. Luister die opdrag wat ons gegee word, hoe ons hierdie onstuimigheid moet aandurf. Vers 9, vergeld geen kwaad met kwaad nie, want dit is wat ek en jy mos doen. As ek jou 'n goue woordjie kan gee, gooi ek, dan sê hy weer, geen skelwoorde met skelwoorde nie. Hy sê, maar seën inteendeel, halleluja, prys die Here. Kan ek en jy 'n verskil in die wêreld gemaak? Ja, ons kan, net as ons begin om dit te doen. En die woord van God is duidelik hoe ons dit moet doen. Hy sê verder in vers 9, maar omdat julle weet dat julle hiertoe geroep is, sodat julle seën kan beerwe. Daai seën wat jy gaan uitspreek oor hierdie wêreld, dit wat jy gaan uitleef in hierdie wêreld, daai lig van jou gaan skyn, gaan dubbel en dwars terugkom na jou toe, my boetie en my sussie. Die Here sê jy sal die seën beerwe. Vers 10, want wie die lewe lief wil lief hê en goeie dae sien, moet sy tong bewaar. Halleluja. Halleluja. So wat gaan ek en jy doen om 'n begin te maak in hierdie rowwe wêreld van ons? Hierdie onstuimigheid, hierdie ou maagwerkingkies wat ons het, hierdie krampe wat ons sê kry, hierdie winde wat daar is. Wat gaan ek en jy doen? En die woord van God sê so duidelik vir my en vir jou. Hy sê, wees almal eensgesind, medelydend, vol broederliefde, nie broederhaat nie, broederliefde. Hy sê, ontferming en vriendelik. Ek sê vanoggend vir iemand op die telefoon, en ons praat so, ek sê, kom ons dink gou weer terug aan die barmhartige Samaritaan. Almal ken die verhaal. Wie het werklik daardie persoon gehelp? Die sondaar. Daardie barmhartige Samaritaan. Daai Samaritaan wat daar deurgekom het, wat teen God glo nie. Hy het dit gedoen. So wat wil ek eintlik vir jou sê? My boetie en my sussie, ons moet pas op. Hierdie sondige wêreld gaan voor my en jou eendag in die hemel kom. Hoekom? Want hulle is bereid om te change. Want die dag wat hulle gechange het, het hulle gechange vir altyd. Hulle is nie wisselvallig soos wat ek en jy kan wees nie. Daarom wil ek vandag vir jou sê, hoor wat die woord van God vir jou sê. Ons kan 'n verskil gaan maak. As ek en jy net 'n begin wil maak in hierdie wêreld, dit kan wees om een siel vir Jesus te red. Wag, het jy al gedink hoe gaan die engele te kere in die hemele? Hy sê, en eintlik wees almal eensgesind. Vers 9, vergeld nie kwaad met kwaad nie, nie skelwoorde met skelwoorde nie. Ek sê altyd, om soos 'n vark op te tree is nie 'n kunsie, maar is 'n kuns om iemand met respek en liefde te behandel. Is jy bereid om dit vandag te doen? Is jy bereid om uit te gaan en sê, Here, ek sal in hierdie omstuimige wêreld ingaan en ek wil 'n verskil gemaak vir U koning Jesus, nie vir my nie, vir U, Here. Abba Vader, dankie vir hierdie woord, Here. Here, ons het hierdie so nodig in ons lewens. Want Here, ons het ons eie denke, ons eie sieninge oor alles, Here. Maar wat is U denke? Wat is U siening oor dit, Here? En die woord van God is so duidelik daaroor, Here. Die woord van God gee vir ons die leiding. Hy sê, wees eensgesind, wees medelydend, vol van broederliefde, Here. Nie haat nie, maar liefde. Hy sê verder, Here, ontferming, soos hy barmhartige Samaritaan. Here, dan waarsku die woord op ons, moenie met kwaad nie, moenie skelwoorde met skelwoorde nie. Maar Here, laat hierdie tong die liefde van koning Jesus, die agape liefde, gaan uitleef daar buitekant. Seën ons vandag deur hierdie dag, Here. Behoed en bespaar ons, lei ons, Here. U weet ons het U nodig, Here. Maar Vader, ek bid dit in die almagtige naam van koning Jesus, die naam bo alle name, Jesus Christus. Amen en amen. Boeta, sissa, is jy bereid om hierdie wêreld aan te durf? Is jy bereid om 'n verskil te gaan maak? 1 Petrus 3 vanaf vers 8 tot 10. Gee vir jou handleiding. Lief julle baie.